Kom op, stemmen. Hey, Dolfie! We're having pizza tonight. Dolfie, please, Dolfie. Don't gedraaid. Dolfie, say what you Jürgen, bel die polisie! No police! Wat doen die fuck ons aan nou? Keep doing CPR! Ek weet wat ons moet doen. Basjan, wat doen ons doen? Wat is vir kom gaan? Wait, wat is die woord? Hey, wat is dit? Flatmates! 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 Kamermaats. Fuck Ivan, ek sien honger. So how's it, eh? Welcome back, eh? I mean, this morning's been crazy. The oak's a little bit off because we had a little bit of excitement here. So, what happened is, alright, get this. There was this chicken, right? There was this chicken from the coop. This must have been the hardest and tittest chicken I've ever seen, bro. He pulls a fucking Mission Impossible. He gets out the coop and he gets into our courtyard. And there's Ivan and Dolf sitting having their morning brekkie, right? Speaking about Afrikaans and stuff like that. Next thing you know, this chicken, it's out for blood, bro. It bolts right at them. Artis just screams and they're running inside and locking the door. Next thing we're all stuck in here and the chicken's busy outside, chowing on Ivan's breakfast, finishing it off, bro. And he had eggs on it, which I'm pretty sure is cannibalism. Hy's Betsy. Sy's 'n bietjie van 'n stoute enetjie. So yeah, things are been taking a little bit calmer today, you know? But that oak Basjan, he's a pretty good oak. He's already growing on me, you know? I think that he's worthy of the sword from and it's definitely the most honorable thing you can get from my hometown of yeah. There's just some things about him he doesn't seem to understand things around him, like a fridge, or personal hygiene, or deep house music. Die Filistyne is op ons. But yeah, he's a good oak. The strange new virus that has rapidly spread across the globe is wreaking havoc. Reports say that the virus spreads by bringing the deceased back to life, causing the host to act cannibalistic. So far, the only known way to combat the virus is to attack the brains of the infected. Nee, dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Ja, so omdat dit nou winter raak en alles 'n bietjie kouer raak en so, wil die ouens nie regtig meer soveel goed buite doen as wat ons in die verlede gedoen het nie. En ek meen met Jürgen wat nou onder house arrest is en alles, kan ons eintlik nie uitgaan nie. So, ja, al wat daaroor is om te doen is om movies te kyk. Ja, nee, die movies suck. Ek moet oom help my, asseblief oom. Oom, nee wag oom. Middag oom, asseblief oom, ek's jammer om te pla oom, maar ek moet weet, waar is die naaste tikkieboks? Tikkieboks, jy is 'n hele ruk te laat. Die laaste tikkieboks in Stellenbosch is al 6 jaar terug uitgehaal. Nee. Man, wat is fout? Die zombies kom vir ons oom. Hulle gaan ons doodmaak. As ek nou by die poskantoor uitkom, behoort die nuus my pa binne 'n week te bereik. Waarvan praat jy? Gaan huis toe oom. Sluit die deur, hulle kom vir ons. Yes, Basjan, ek weet jy gaan dit maak. Right manne, Soek enige een van julle twee dat hulle dit saam hier? ek's reg, dankie. Yeah, no, eh? No carbs for me. Basjan, kos! Basjan, kosies! Kosies, Basjan!
Gewoon kom maar eens, kom broer. Een van jullie dalk vir Basjan gesien nie? Kry hy nie weer brood by die rivier nie? Nee, Ivan, die brood's reg hierso. Ag, los dit maar Dolf, hy ken sy pad huis toe. Kyk, broodjie tyd dit is. Maak 'n broodjie. 'n Broodjie. Maak 'n broodjie. Dis broodjie tyd. Dit is 'n remix nie. Broodjie tyd. Broodjie tyd. Shit, ena. Okay. Bloed so baie bloed. Ek het bloed so baie op. Dis so baie. Dolf! Ek moet by die poskantoor uitkom. Ja. Is dit wat hulle met die poskantoor gemaak het? Nee. Ek's jammer, papa. Ek sal 'n ander manier vind om die nuus by jou uit te kry. Ek sal. Mensbloed. As jy donker my kom hoor, die Here my. Hey, Dolfie! We're having pizza tonight. Dolfie, please, Dolfie. Concentrate. Dolfie, stay with me. Dolf, stay with us. Dolf. Jürgen, bel die polisie. No, please. No. Wat doen die fok ons aan nou? I'm doing CPR. Wat weet jy ons moet doen? Basjan, help us, please. Wat? Ons moet vir die kop gaan. Wait, Basjan. Nog 'n dag, nog 'n lewe gered. So, ek pas uit as ek bloed sien. En wat sê jy oor 'n tikkie boks? Flatmates.